Goedendag, ik wil net baie dankie sê, ek is Margriet Skools van SAP Silverjare, ons kyk na 130 bejaardes. Ons wil die graag vir Afriforum vandag baie dankie sê vir die handsanitizers en die maskerties wat hulle geskenk het. Ons waardeer dit baie opreg en namens ons inwoners ook baie dankie.